Hierdie week op Bravo, Rapport se My Tyd tydskrif kry 'n nuwe baadjie en ons kyk wie hulle op die voorblad. Die mooiste man in die land word aangewys by die finaal van Meneer Suid-Afrika. Dis die Pionier Rally, 'n unieke motorsaamtrek met tientalle bekendes, waar die padkaart in die hande van 'n blinde persoon is. En ons gaan na die premiere van Bobby van Jaarsveld se nuwe fliek, As jy sing. Bravo, donderdag aan 7:30, net hier op Kyknet.